Die Spreuke van Salomo, inleiding. Die Spreuke van Salomo, die seun van Dawid, die koning van Israel, om wysheid en tug te ken, om woorde van insig te verstaan, om aan te neem tug wat verstandig maak, geregtigheid en reg en regverdigheid, om aan die eenvoudiges skranderheid te gee, aan die jongeling kennis en oorleg. Laat die wyse luister, dan sal hy insig vermeerder, en die verstandige sal verstandige gedagtes verkry, om 'n spreek en beeldspraak te verstaan, die woorde van die wyse manne en hulle raaisels. Standvastigheid teen versoeking in die vrees van die Here. Die vrees van die Here is die beginsel van kennis. Sotte verag wysheid en tug. My seun, luister na die tug van jou vader en verwerp die onderwysing van jou moeder nie, want dit is 'n lieflike krans vir jou hoof en sierlike kettings vir jou hals. My seun, as die sondaars jou wil verlei, moet jy nie inwillig nie. As hulle sê, gaan saam met ons, laat ons loer op bloed, laat ons die onskuldige voorlê sonder oorsaak, laat ons hulle lewendig verslind soos die doderyk en die gesondes soos die wat in die kuil neerdaal. Allerhande kosbare goed sal ons vind, ons huise sal ons volmaak met buit. Jy sal jou lot onder ons werp, ons sal almal een beurs hê. My seun, gaan nie met hulle saam op die weg nie. Hou jou voet terug van hulle pad, want hulle voete hardloop na die kwaad en haas hulle om bloed te vergiet. Want die net word tevergeefs uitgesprei voor die oë van allerhande voëls. So loer hulle op hulle eie bloed, hulle lê hulle self voor. So gaan dit met almal wat onregverdige wins maak. Dit ontneem sy besitter die lewe. Oproep van die hoogste wysheid aan die onkundiges. Die wysheid roep hardop daar buite. Sy verhef haar stem op die pleine. Op die hoek van die rumoerige strate roep sy. By die ingange van die poorte in die stad spreek sy haar woorde. Hoe lank sal julle eenvoudiges die eenvoudigheid lief hê en die spotters lus hê om te spot en die dwaase kennis haat? Wend julle tot my teregwysing, dan laat ek my gees vir julle uitstroom, wil ek my woorde aan julle bekend maak, omdat ek geroep en julle geweier het, en my hand uitgestrek en niemand geluister het nie, en julle al my raad nie opgevolg en van my teregwysing nie wou geweet het nie. Daarom sal ek ook lag by julle ondergang, ek sal spot as julle verskrikking kom. As julle verskrikking kom soos 'n onweer en julle ondergang soos 'n stormwind aankom, as benoudheid en angs julle oorval, dan sal hulle na my roep, maar ek sal nie antwoord nie. Hulle sal my soek, maar my nie vind nie, omdat hulle die kennis gehaat en die vrees van die Here nie verkies het nie, van my raad nie wou weet nie, al my teregwysinge verag het. Daarom sal hulle eet van die vrug van hulle wandel en versadig word van hulle planne. Want hulle eie afkeerigheid maak die eenvoudiges dood en hulle eie sorgeloosheid rig die dwaase te gronde. Maar die wat na my luister, sal veilig woon en gerus wees teen die skrik vir die onheil.